Goeiedag, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die woord vergelyk 'n mens wat nie die raad van goddeloses volg nie, en nie met ligsinniges saamspan nie, en wat in die woord van die Here sy vreugde vind, met 'n boom wat langs 'n waterstroom staan. Psalm 1 vers 3 sê, en hy sal wees soos 'n boom, wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd, en waarvan die blare nie verwelk nie. En alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. 'n Boom is net so sterk soos sy wortels. Wanneer 'n mens na 'n groot boom kyk, is 'n mens gewoonlik verstom deur die groot takke, mooi blare en sterk stam. Maar is belangrik dat 'n mens moet verstaan, dat as 'n boom se wortels nie goed gevestig is nie, en hy nie aan lewende water verbind is nie, is dit net 'n kwessie van tyd, voordat die winde en storms die boom omwaai, of dat die boom verwelk en doodgaan. Maar as die boom goeie wortels het, sal die wortels wat nie sigbaar is nie, die boom laat vrug dra en laat floreer. Jy sien, dit wat sigbaar is nie so belangrik soos dit wat onsigbaar is nie. Dit wat onder die oppervlakte aangaan, is dit wat werklik saak maak. Dit maak nie saak hoe jy uiterlik lyk nie. Dit gaan nie oor die bestuur van die regte motor, hoeveel geld jy verdien, of hoe suksesvol mense sê jy is nie. Jy moet iets binne in jou hê, wat diep onder die oppervlakte gaan, en jou verbind met 'n groter krag as jouself. Onthou dat dit die wortels is wat voeding, lewe en voedingsware na die boom bring. Wanneer droogtes en storms oor jou pad kom, sal jou geestelike wortels diep genoeg wees om staande te kan bly. Wanneer beproewings oor jou pad kom en jy kry 'n slegte verslag van die dokter, of jou kind raak verslaaf aan dwelms, of jou huwelik is besig om te verkrummel, is die ding wat jou staande sal hou, om diep wortels van geloof in God te hê. In Johannes 15 vers 5 sê Jesus, ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Hoe diep is jou wortels?